Die woord is die saad, hoor en verstaan in die hart gesaai. 'n Goeie dag mense. En vandag is ons by Galasiërs 5. En dit handel oor ons leef deur die Gees. Here, U het ons vrygemaak. Leer ons om in daardie vryheid te staan en te lewe, soos dit U behaag en soos U woord vir ons leer. En hier staan oom Piet. Hy sê, staan vas in die vryheid. Moenie weer 'n juk van slawerny opneem nie. Christus beteken niks as jy dink besnydenis red jou nie. Die hele wet word vervul in, jy moet die Here jou God lief hê soos jouself. En tweedens, jou naaste soos jouself. Jy moet jou naaste lief hê. Dan lys Paulus 2 tuine, werke van die vlees en vrug van die Gees. Jy kan nie vrug forceer nie, jy wandel net in die Gees. Ja, en met dit gesê, baie welkom Tracy. Tracy gaan vandag vir ons hoofstuk 5 lees. Luister mooi wat sy sê. My naam is Tracy Lee. Ek lees uit Galasiërs 5 van die weergawe 1983. Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moet julle nie weer onder 'n slawejuk laat indwing nie. Kyk, ek, Paulus, sê vir julle, as julle laat besny, sal Christus vir julle geen betekenis hê nie. Ek sê dit weer nadruklik vir elkeen wat hom laat besny. Hy is verplig om die hele wet van Moses te onderhou. Julle wat van julle sonde vrygespreek wil word deur die wet te onderhou. Julle het julle band met Christus verbreek. Julle het die genade van God verbeur. Wat ons betref, deur die werking van die Gees, is dit ons hoop en verwagting dat ons deur te glo vrygespreek sal word. In Christus Jesus is dit nie van belang of jy besny is of nie. Al wat van belang is geloof wat deur die liefde tot dade oorgaan. Julle was so goed op pad. Wie het julle verhinder om die waarheid te bly gehoorsaam? Wie het julle omgepraat? Nie God nie. Hy roep julle tot gehoorsaamheid. 'n bietjie suurdeeg deurtrek die hele deeg. Ons band met die Here gee my die vertroue dat julle net so sal dink soos ek. Maar die man wat vir julle in verwarring bring, wie hy ook al mag wees, God sal hom straf. Wat my betref, broers, as ek nog verkondig dat 'n mens besny moet word, waarom word ek dan nog vervolg? Dan is die kruis as struikelblok mos uit die weg geruim. Ek wens die mense wat die verwarring onder julle stig, wou hulle self dan maar heeltemal ontman. Julle, broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeer mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. Daarom
kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogtige en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moenie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. En met dit gesê, ouma se suurlemoenboom storie. Ouma se suurlemoenboom het nie vrug gedra nie. Kleinboet het 'n plastiek suurlemoen aangehang vir die kerkbazaar. Ouma het gelag en gesê, my kind, jy kan nie vrug verf nie. Jy kan dit nie namaak nie. Jy moet die wortels nat maak. So werk die Gees. Liefde, blydskap, vrede. Dit groei nie omdat ons harder probeer nie, maar omdat ons naby aan die stok, Jesus, bly. En met dit vra ouma vir ons 'n vraag. Watter vleeswerk, soos 'n woede of afguns, twis, wys my wortels is droog? Watter een vrug van die Gees wil God hierdie week in my persoonlik sigbaar maak by die huis? Amen. Nie net 'n woord nie, maar my hart wat ja sê vir God. Amen. Ek glo U. Ek vertrou U. Ek staan op U woord. Wanneer die nag my naam kom roep en vrees voor my kom staan, wanneer my hart begin te bewe en ek nie weet waarheen om te gaan, dan fluister ek deur trane 'n woord wat donker breek. Amen, my God is groter. Amen, hy het gespreek. Nie my krag nie, nie my plan nie, nie my wil wat moet regeer, maar die waarheid, die belofte, die stem, o Here, Heer. Amen, amen, ek staan op U woord. Amen, amen, U waarheid hou my voort. Amen, amen, al voel die storm te sterk, Jesus is my vaste rots, en amen is my werk. Wanneer die aanklaer nader kom, met skuld uit gister se nag, dan wys ek na die kruis van Christus, waar genade vir my wag. Ek sê amen oor vergifnis, amen oor sy bloed, amen oor nuwe lewe, amen, God is goed. Hy het klaar betaal, hy het klaar oorwin, my naam is in sy hand.
Ek buig nie voor die leuen nie, ek staan in Christus se land. Amen, amen. Ek staan op die woord. Amen, amen. Die waarheid hou my voort. Amen, amen. Al voel die storm te sterk, Jesus is my vaste rots, en amen is my werk. Amen as ek wag, amen as ek huil, amen as ek val, amen as ek skuil, amen in die donker, amen in die lig, amen Here Jesus, U herstel my sug. Amen, Hy hou jou vas, amen, amen, sy woord bly waar, amen, kom staan weer op, amen, God is naby. Amen, amen, ek staan op die woord. Amen, amen, die waarheid hou my voor. Amen, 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 geen leuen hou my vas. Jesus is my oorwinning, sy genade is genoeg vir my. Amen, amen, my hart sê ja vir U. Amen, amen, mag my gehoorsaam nu. Amen, amen, U wil geskied in my. Jesus, koning van my lewe, ek behoort aan U alleen. Amen, so is dit. Amen, U woord is waar. Amen, ek vertrou U. Amen, my God bly getrou.